Die centrale of universele thema van hierdie roman Onderwêreld is die volgende. Onderwêreld handel oor die sosiale manipulatie, manipulatie van mag en gesag, en die opstand, verzet en rebellie teen en die bevraagtekening van gesagsverhoudings in een wêreld waar een jong volwassene na waarheid en eie identiteit soek. Soos dit mooi samvat sou sê, dat Onderwêreld handel oor sosiale manipulatie waar Greg bijvoorbeeld gemanipuleer is deur Eckhart, maar het kan ook gaan oor manipulatie van mag en gesag, hoe sy pa vir Greg manipuleer, hoe mag gebruik word om mense te manipuleer om sekere goed te doen. Ons dink aan Eckhart se pa wat wou selfmoord pleeg omdat hy omgekoop was, en natuurlik ook Greg se opstand, verzet en rebellie teen hierdie gesagsverhoudings en die bevraagtekening van hoekom hy hierdie gesagsverhoudings moet nakom. Natuurlik gaan Greg as jong volwassene ook soek na waarheid en hy gaan ook sy identiteit soek. En om het skematies voor te stel, sal ek die volgende voorstel. Ons sê die thema is centraal en natuurlik kry ons die titel wat eerstens inspeel op die thema. Die titel is die onderwêreld. Al reeds sien ons hier dat in die titel onderwêreld word die volgende thema gesuggereer. Namelijk die onderwêreld van die adolescent of die tiener wat verdui op die rebellie teen gesag. Ek kan ook verwys na die ontmaskering van iets wat gebeur het en dan ook oortree reëls in die roman. Maar die onderwêreld kan ook verwys na emosies, waar Eckhart stry met sy emosies rondom sy pa se dood, en Greg, wat natuurlijk nie sy broer se dood kan verwerk nie. Maar het kan ook verwys na die onderwêreld van die dood, wat ook aansluit by hierdie thema, gesagsverhoudings, en die bevraagtekening daarvan, is dan ook die mitiese wat na vore kom hierso, en natuurlijk die bowêreld en die onderwêreld. Bowêreld verwys na die verantwoordelikhede wat Greg het, in die onderwêreld verwys waar hy dan met die kieperkrakery besig is en besig is om sy dit waarvoor hy op skool is agter te laat. Natuurlik het ons laas keer gepraat oor die motto. Die motto het ons sien kom uit die Hackers Manifesto. Nou die Hackers Manifesto impliseer al reeds die volgende aspekte van die tema, naamlik uitdaging van gesag en natuurlik ook die kieperwêreld waar hierdie kriminele idees na vore kom om bijvoorbeeld ander mense se rekenaars te hack en inligting te steel. Natuurlijk kry ons die karakters, en in hierdie roman het ons vir Greg, wat die protagonis is, en ook die hoofkarakter is, en ons kry ook vir Eckhart, het ook een hoofkarakter is, maar hy is die antagonis. Hy staan lijnreg teenoor Greg. Ons kry die volgende ander karakters ook in die roman, en hierdie karakters in wisselwerking met Greg en Eckhart, lei dan op die ouend om aan te sluit by die thema. Die roman het ook konflik. Nou die konflik het ons uiterlike en innerlike konflik. Nou reeds in die thema word konflik gesuggereer. Want die thema sê, dit gaan hier oor opstand, verzet en rebellie en bevraagtekening. So reeds word in die thema gesê dat hier gaan konflik in hierdie roman wees. Innerlike konflik kan natuurlijk aansluit by die feit dat hy sy identiteit soek, hy bevraagteken, hoekom moet hy vir sy pa luister, hoekom moet hy doen wat sy pa van hom verwag, en dit is dan leid tot innerlike konflik. Nou is baie belangrik om te weet dat konflik in een roman leid dan op die einde ook tot karakterontwikkeling. Hierdie karakter probeer hierdie konflik verwerk, en hierdie konflik maak op die einde dat hy een karakterontwikkeling ondergaan. Nou Greg is die eerste persoon wat karakterontwikkeling ondergaan, het is vol van innerlike en uiterlike konflik, en dan word baie tyd aan hierdie innerlike konflik by hom ook bewerkstellig. Eckhart word dan nie baie gesê nie, maar ons weet wel, sy innerlike konflik gegaan oor, hy het antwoorde gesoek vir sy pa se dood, maar hy het ook dan uiterlik, was hy van plan gewees om wraak te sweer teen Greg en sy familie, en dit was die werk wat hy sou gedoen het, waar die roman. Die pa kom voor as hierdie sterk man wat 'n besigheidsman is, en aan die einde kom ons achter dat hy gebroke geraak voor Greg. Het hy regtig karakter ontwikkel, hy het ook sy eie swakheid besef, maar dit was allemaal heeltemal te laat. Maar kom ons fokus op Greg. Greg het karakterontwikkeling ondergaan as gevolg van innerlike en uiterlike konflik, en ook natuurlijk in sy wisselwerking met ander karakters. En hy het uit hierdie wisselwerking en konflik het hy die volgende geleer. Hy het geleer dat hy nie bulletproof is nie, hy het geleer dat daar sekere dinge in die lewe gebeur, hy het tot ander insigte gekom en hy het ook besef is tyd vergroot word. Dit is tyd om nou sekere goed in die oë te staar en te besef waar dit op die einde van die dag gaan. Nou as hy achterkom, hy is nie bulletproof nie en hy het tot sekere insigte gekom en die tyd vergroot word,
sluit het aan by die thema vir al waar daar staan, hy soek sy identiteit. Hy leer seker goed dat om in opstand te kom teen gesag is op die ou nie die moeite werd nie. Dit kan op die ou en vir jou oor die lang duur meer skade berokken. Hy bedoel hy het sy hele matriekjaar verloor omdat hy op pad was om vir Doc aan die kaak te stel. Natuurlik ook in hierdie roman het ons verhoudings. Nou verhoudings lei ook tot die thema want die verhoudings impliseer ook konflik. Dadelik kan ons sien dat Greg en sy vriende het 'n sekere tipe verhouding met mekaar. Miskien ook dat Doc en Greg het 'n verhouding met mekaar en dit is hierdie en soos in die tema sou gesê het die gesagsverhouding wat daarvan gepraat word. Ook die manipulering van mag en gesag waarteen Greg natuurlik in opstand kom en ook rebelleer. Sy pa wat presies dieselfde rol as Doc speel in sy lewe. Goed, sy ma, John, hier gaan het oor sy soekende identiteit, hy bevraagteken die feit hoekom hy nie vir John kon tot sien sê nie, hoekom het John selfmoord gepleeg, en natuurlijk Nicole en Greg, en die laaste natuurlijk Eckhart en Greg. Nou, Eckhart en Greg se verhouding, en die konflik tussen hulle twee, want hy het nie geweet hy is in konflik met Eckhart, tot heel aan die einde van die roman nie. Maar Greg en Eckhart het hom op die oomblik gelei om konflik te kom teen gesag, hy het hom op die oomblik laat bevraagteken, hy het hom op die oomblik goed laat betrokken raak, wat nie natuurlijk by Greg sou gebeur het nie. Hy sou bijvoorbeeld nie vir Doc aangevat het as hy in graad 11 was nie. Hy sou nie goed bevraagteken as nie as gevolg van Eckhart se inrol in sy lewe was nie. So die bevraagtekening van gesagsverhoudings het ook gekom as gevolg van die feit Greg en Eckhart 'n verhouding gehad het. Die laaste aspek wat 'n rol speel wat aansluit of 'n rol speel in die tema ontwikkeling is natuurlijk die ruimte. En hier praat ons spesifiek van Lawson College. Nou Lawson College lyk van buite af met goed gemanikeerde ruimte en met grasperke en is ryk kinders wat daar bly en jy kan duidelik sien in die sitkamer wat hulle het met die skermtelevisie wat hulle het, almal het self hulle eie laptops. Dat Lawson College van bo af lyk na 'n ryk netjiese privaat college. Maar as jy onderlangs kyk kom jy agter daar's baie korrupsie wat plaasvind. Ons weet dat die hoof is betrokke by 'n kriminele aksie. Ons weet dat plank wat even in die leerders is rookdagga, ons weet daar's drank in die kamers, en ons weet ook van baie goed wat gebeur by die college wat nie aanvaarbaar is nie. So dit sluit al klaar aan by die thema, van die soekende identiteit om in die waarheid achter te kom. En dit is ook natuurlijk hier waar Doc Pienaar sy gesag uitoefen, en ook waar Greg se pa verwag het hy seker onderskeidings moet kry, want hy het hom in die skool gekry. Ook natuurlijk het Plank gesê dat Greg het hoofseun geword omdat sy pa een sake transaksie aangegaan het. So die ruimte het ook 'n groot rol gespeel binne in hierdie thema. Drakensberge, weet ons hulle was nie Drakensberge, die echo, die gesprek rondom sy pa, al hierdie type van goed sluit ook aan by die thema. En natuurlijk Jeffrey's Pie, waar Greg en Eckhart amper handgemeen geraak het oor Nicole, en waar Greg en sy pa se verhouding ook weer eens uitgebeeld is. Nou as ons kyk na al hierdie aspekte, ons kyk na die titel, ons kyk na die motto, ons kyk na karakters, konflik, karakterontwikkeling en verhoudings en ruimte, is al hierdie aspekte speel in op die thema. So alles in hierdie roman, wat die storielyn, die intrige, wat plaasvind, wat al hierdie goed insluit, lei dan op die ou en daartoe dat die thema voortgebou word in hierdie roman. Natuurlik uit hierdie thema's, daar sekere sub-thema's wat na vore kom. Die sub-thema's wat ons identifiseer, is die eerste in die vrees vir verlies en die verlies van identiteit. Die tweede sub-thema is plaasvervangerskap en die derde een is protes en opstand teen mag en gesag. So kom ons kyk eerstens na die vrees vir verlies en die verlies van identiteit. Ons begin by Eckhart. As hy 11-jarige klein seentjie sien hy sy pa wat wil selfmoord pleeg. Hy verloor sy kinderlike onskuld. Hy ervaar magteloosheid oor sy pa se dood. Hy skep 'n nuwe identiteit. Hy gee homself 'n nuwe kubernaam, naamlik Echo, wat suggereer dat hy sy identiteit verloor het. Eckhart verwerk die verlies van sy pa deur op Greg en die ou en gesin wraak te neem. Hy gebruik ook sy nuwe identiteit om Greg sosiaal te manipuleer. So as ons uit hierdie gedeelte kan aflei, is dat Eckhart iets verloor het van sy kinderlike onskuld. Na die tyd toe sy pa dood is, het hy magteloosheid ervaar. Die verlies van beheer het hom op die oomblik gedwing om 'n nuwe identiteit te skep. Met hierdie nuwe identiteit sal hy te werk gaan
om sy pa's verlies te verwerk, deur Greg en die ouen gesin te vernietig. En hierdie nuwe identiteit wys dat hy geen identiteit het nie. So hy het sy identiteit verloor toe sy pa dood is. Daarteenoor is Greg. Greg moes as 'n jong seun die selfmoord van sy broer verwerk. Hy verloor, dit wil sê, sy kinderlike onskuld deur sy beste maatjie te verloor en dat sy pa vir hom gesê het hy mag glad nie daaroor huil nie. Hierdie verlies van kinderlike onskuld beïnvloed sy verhouding met sy pa. Tussen hom en Greg is daar op hierdie stadium geen verhouding nie. Omdat sy pa dan ook verwag dat hy soos sy broer moet optree. Hy herlei hierdie vrees om verlies na Nicole en Eckhart. Toe Nicole sê sy wil iets aan haarself doen omdat haar ouers wil toelaat dat sy na musiek byeenkomste kan gaan nie, was hy baie geskok en die feit dat hy met kinders gesê het dat Eckhart moontlik 'n selfmoordbrief gelos het, het hom nog meer ontstel. Hierdie vrees wat hy het, bring hom in konflik met Opinor. Hy glo dat iets met Eckhart gebeur en hy hoop nie dit is selfmoord nie. Greg verloor ook baie deur betrokke te raak by kyberkrakery. Hy verloor ook sy identiteit deur sy kyberskuilnaam te kies, naamlik GeForce. Greg raak betrokke by kyberkrakery om sy magteloosheid en vrees vir die dood teen die onredelike magsbeheptheid van volwassenes te verwerk. Dit skep by hom 'n vorm van opwinding. Juist omdat hy in konflik kom met hierdie magsbeheptheid, het op die ouendom gedwing om by kyberkrakery betrokke te raak. Deur kyberkrakery ontdek Greg 'n nuwe identiteit, maar in die proses verloor hy die volgende. Eerstens, hy verwaarloos sy pligte en verantwoordelikhede as hoofseun. Hy verloor die medeleerders respek en selfrespek en dan word hy 'n loser genoem. Hy verloor sy pa as hy hom ontbloot as deel van Doc se korrupte optrede. Hy verloor sy waardes want hy breek in by rekenaars en raak betrokke by kyberkrakery. Hy verloor sy verantwoordelikheidssin. Hy gaan aan om te hack al weet hy dis verkeerd. Hy verloor sy onskuld as hy Doc en sy pa se korrupte magsoptrede uitwys. Greg ontwikkel egter vanuit hierdie verlies van identiteit en vrees vir verlies 'n positiewe identiteit aan die einde. Greg ondergaan karakterontwikkeling as hy besef dat hy nie bulletproof is nie, soos hy in die begin gedink het nie. Op pad Johannesburg toe herstel hy sy vrees vir verlies en huil hy weerloos oor sy pa en John. So wat kan ons aflei van Greg? Greg het 'n vrees vir verlies gehad. Dit het daartoe gelei dat hy by krakery konflik betrokke of hy by krakery betrokke geraak het en ook in konflik gekom het met Doc Pienaar en opstand teen sy pa. Hierdie optrede van hom het hom baie laat verloor. Dit is identiteit laat verloor, sy onskuld laat verloor en hy het baie verloor. Maar vanuit dit het hy op die einde 'n nuwe identiteit ontwikkel en het sy karakterontwikkeling positief ontwikkel. Tweede subtema waarna ons gaan kyk is plaasvervangingskap. In hierdie roman neem een ding die plek in van iets anders. So kom ons verduidelik dit gou-gou aan die hand van die volgende voorbeelde. Greg en Eckhart vervang hulle regte name met kubername. Eckhart word vir Greg 'n plaasvervanger van sy oorlede broer John. Greg word vir sy pa 'n plaasvervanger vir John. Wraak word vir Greg of vir Eckhart 'n plaasvervanger van sy pyn oor sy pa se dood. Eckhart vervang homself met 'n nuwe onopspoorbare identiteit. Daarmee begin hy sy sosiale manipulasie van Greg. Eckhart verander van 'n white hat na 'n black hat. Hy verander sy stem as hy met sosiale manipulering besig is. Hy vervang sy skootrekenaar met 'n ander een. Hy wil graag soos Greg wees. Ek wens ek was jy, sê op 'n stadium vir Greg. Die skoolhoof en media magnaat wat rolmodelle moet wees vir Greg en vir Eckhart, se rolle word deur 'n magsbeheptheid en korrupsie vervang. So hulle is nie meer rolmodelle nie, hulle is nou magshebbers wat hulle gesag oor ander mense uitoefen, wat natuurlik aansluit by die tema van hierdie roman. Die derde subtema waarna ons gekyk is protes en opstand teen sosiale kwessies. Ons het dit al reeds gesien in die Hackers Manifesto, die motto in die begin van die boek, en ons weet ook dis een van die pertinente aspekte van 'n jeugroman, is die protes en opstand teen sosiale kwessies. Ons weet ook dis deel van die tema waar 'n tiener of 'n jong volwassene in opstand kom teen magsbeheptheid en sosiale strukture. Kiberaktivisme word reeds deur die motto gesuggereer. Lawson College
speel magsbeheptheid van ouders en geld mag een groot rol. Kijk naar de toelatingslijsten, positie voor leiderschap. Alle aspecten wijzen ons daar als een groot aspect van macht bij Lawson College. Greg komt in opstand tegen prestatiedruk. Greg wil niet presteren, nie. Hij was eigenlijk maar net een gewone kind geweest, het, maar zijn pa dwing hem op die ouwe te presteren. Eckhart komt in opstand tegen corruptie, zijn pa wordt doodgemaak. En dit is een manier waarop op die ouwe in opstand kan komen, is door Greg en die ouwe gezin te vernietigen. Greg en Eckhart soek tieners wat hulle identiteit soek en teenoor magsbehepte volwassenes en skoolbestuur staan. Hoe weet ons dit? Greg kom in opstand oor hoe dat school, die school Eckhart se verdwijning hanteer het. Omdat hulle nie opgetree het, tree Greg self op en wend om tot kieberkrakerij. Greg kom tot inzicht dat hy nie bulletproof teen die aansla van die lewe is nie. Hy het agterkom sy identiteit wat hy gehad het, was nie sterk genoeg om hierdie aspekte te hanteer wat hom op hierdie jaar basis geslaan het nie. Wat is die kernsaak om te onthou van die protes en opstand in sociale kwesties? Geld mag en mag lei tot corruptie. En daardoor moet mens in opstand kom teen corruptie en teen mag. Tieners raak onnugter oor die corruptie in die wereld. Denk maar bietjie self, hoe voel julle partykeer as julle na die nuus kyk, hoe julle op die ouen voel oor die wereld om julle, hoe julle partykeer negatief raak, partykeer totaal en al in opstand kom teen dit wat met julle gebeur. Ewige konflikte is in die waarheid en die leun, daar is altyd iemand wat jok, ons weet nooit wat die waarheid is nie. Protest teen onbekwame en autokratiese gesagstrukture duur nog steeds voort, ons weet het vandag in Suid-Afrika. Klasseverskille en onkopery ontstaan as mense hulle posisie van mag wil behou, is natuurlijk baie relevant vir vandag in ons land. En breinspoeling van tieners vind plaas om soos hulle ouers te wees. Ouers wil graag hê hulle tieners moet hulle pad volg en graag doen dit wat hulle eendag wil doen, en sodoende word hierdie tieners klone en skouperde. As die kind goed doen in rugby, dan is hy pa baie trots op hom, en hy word eintlik maar net so uitgestal as 'n skouperd vir ander mense. Daar is 'n verset in hierdie roman teen die sport, mal en wend mentaliteit van skole, en dat kieberkraker het ontstaan as 'n vol van korrupsie, wil verset toon en korrupsie aan die kaak stel. Dus kom kieberkraker eintlik ontstaan en dan ook as 'n type van een teenstand tegen corruptie. Ek, ons gaan kyk na die onderwereld van die verleen en ons gaan het verder bespreek. Ons gaan kyk na die motto. Ons weet dat die motto in die begin van die boek geplaas was, juist om vir ons inligting te gee oor dit wat in die boek gaan gebeur. Hierdie motto is een aanhaling uit de Hackers Manifesto. Het is in Engels voor in je boek geskryf, lees het maar gerus. Wat is een motto? Een motto is een publieke verklaring van iemandse beginsels en voornemens. Dit verwijst naar die jeugdige opstand in die school en ouderlijke geslag en die kieberkraker generatie. Dit plaas die leser in die wereld van die kieberruim, specifiek die kraker. En wat er opzichte, denk jylle, kan die motto van toepassing gemaakt worden op Eckhart? Lees gaan saam met my bladsy 39 tot 41. Die eerste reels van hierdie gedeelte word herhaal op bladsy 210, 212, 213, 215, 216. Dit sluit aan by die motief van ego. Kyk op jou bladsye in jou studiegids wat ek vir julle gaan stuur. Wat sien ons dadelik in die heel eerste gedeelte? Daar word gepraat oor donker en lig. Bladsy 29, daar word gepraat van die onderwereld, op bladsy 40, daar is een skuilnaam, echo, dit sluit aan by die echo, dit is die naam van wraak, ook die rekenaar skuilnaam, wat beteken dat hy wraak gaan pleeg met een rekenaar, echo impliseer dat hy dit wat aan sy pa gedoen is, sal onthou. En soos ons reeds van mekaar gesê het, is dat die woord ek, nul, beteken ek is identiteitloos. Ek bestaan nie eindelik nie. As 11-jarige sien hy sy pa in sy studeerkamer met 'n geweer. Dink dadelik dat hy selfmoord wil pleeg. Die pa word gereduseer tot 'n dier en 'n monster. Wat denk julle was in die geel koevert? Ons weet nie hoekom sy pa later dood is nie, maar hierdie wraak wat hy het, ego deur sy hele lewe.
Nou gaan ons kyk na die ruimte. Ons gaan dit bespreek aan die hand van jou studiegids vanaf bladsy 25 tot bladsy 32. Ons identificeer in hierdie roman volgende ruimtes. Ons kry Eckhart se pa se kantoor, Lawson College. Ons het te doen met die kube ruimte, Greg se huis in Johannesburg, Jeffrey's Bay, Drakensberge en dan by Clarence. So kom ons kyk 'n bietjie mooi na die ruimte. Daar's baie goed wat vir ons van die karakters iets sê as ons kyk na die ruimte. As ons onthou wat by Jeffrey's Bay gebeur het, die feit dat Greg en Eckhart vasgesit het met mekaar en dat Greg half nie vir Nicole daarna kon vertrou nie. Ons sien natuurlik by Lawson College waar jy hierdie mooi gemanikuurde tuine kry, maar onder is daar tunnels wat op die ouen wys op 'n donker onderwêreld. Greg se huis in Johannesburg wat groot is, maar leeg is en waar sy ma alleen moet leef, wat vir ons wys hoe hulle verhouding en hulle gesin dan ook aan mekaar gesit is. Die Drakensberge waar ons weer gesien het die verskil tussen rykdom en armoede en dan ook waar daar 'n bietjie gefilosofeer word oor die wêreld daar buite. Nou die ruimtes dra dan by tot die tema en subtema. En dit gaan vir jou belangrik wees in die eksamen vir ons kan wys hoe die Drakensberge sekere aspekte wat in die Drakensberge gebeur het aansluit by die tema en of subtemas. Die volgende wat ons gaan bespreek is die motiewe. En die motiewe word dan aan die hand bespreek van onderwêreld studiegids bladsy 33 tot 43. Onthou, een motief is ook eintlik 'n subtema of is 'n tema, want dit sluit aan by die tema. Motiewe is dit wat die tema versterk of die subtema versterk en daardeur kan dit dan ook gesien word as 'n tema. Wat se motiewe identifiseer ons dan in hierdie roman? Die eerste wat ons identifiseer is die hele motief van mitologie. Gaan kyk in jou studiegids rondom wat bedoel word met mitologie en hier gaan dit oor veral waar Eckhart vir Greg gesê het, daar slaap jy nog in Kos se arms, Zeus, daai hele aanhaling daar wat hy gebruik het, het dadelik die mitologie daarby aangesluit. Natuurlik ook die onderwêreld wat verwys na Hades, wat dan op die ouend ook 'n Griekse konnotasie het. Dan is natuurlik rituele initiasies wat in hierdie roman gebruik word. Ons praat van die verskil tussen rykdom en armoede wat ook 'n belangrike motief is. Die lig en donker wat 'n motief is. Ons sit met die onderwêreld wat die titel is wat op verskillende maniere geïnterpreteer kan word wat ook aansluit by die mitologie. Ons sit met die vals legende wat ook dan in jou studiegids meer uit in detail omskryf word. Dit is met Project Nursery Rhyme en ons dan naastens is natuurlik die egos wat herhaal. Nou hierdie motiewe lei dan ook tot die tema of dan ook tot die subtema van hierdie roman. Nou gaan ons kyk na hoofkarakters en neuwe karakters. In 'n roman is daar hoofkarakters, 'n karakter waar die meeste tyd aan spandeer word. Hy word die meeste karakterontwikkeling vind by hom plaas. Hy is dan ook die sentrale punt van die hele verhaal. Terwyl die neuwe karakters is daar om hom in te kleer, om verhoudings met hom te bou, dat ons kan sien wat die konflik wat ontwikkel en op die einde van die dag daartoe lei dat die hoofkarakter op die ouend ook kan karakterontwikkeling ondergaan. So kom ons bespreek dit. As ons na hierdie roman kyk, sal ons sien dat Greg die protagonis is. Hy is die hoofkarakter in hierdie roman. In julle studiegids van bladsy 8 tot 12 word Greg dan op die ouend in detail bespreek. Maar in hierdie roman is daar 'n tweede hoofkarakter en dit is sy naam Eckhart. Hy is 'n antagonis, maar hy is ook die hoofkarakter in hierdie verhaal. Bladsy 13 van jou studiegids word hy dan in detail verduidelik. Nou, by Greg is daar nou neuwe karakters. Ons kry vir meneer Owen, sy pa. Ons kry vir Dok Pienaar, die hoof. John Owen, sy broer. Mevrou Owen, sy ma. Plank, Ma Gibbons, TJ, Thomas Jean. Cornelia Tswala, wat die onderhoofseun is. Nicole, sy vriendin. Matrix, asseblief, maak seker jy ken hierdie mense se name in die eksamen. Hulle kan vir jou vra wat is Plank se regte naam gewees. So jy gaan moet weet dit was Mark Gibbons. Maak seker jy ken hierdie neuwe karakter en in jou studiegids sê jy ook sien het ons 'n bespreking gesit van watse rol het hierdie neuwe karakters dan ook op Greg gehad.
wat daartoe geleid dat hy konflik gehad het, wat op die ouen dan daartoe leid dat daar een thema ontwikkel daar. Nog nuwe karakters wat ons daar identificeer is meneer Piet Anderson, wat die onderhoof van Lawson College is. Ons het vir Tom, die terreinbestuurder, ons het vir inspecteur Nomvulo Sele, ons kry vir Sand Leon Bota, ons kry vir Joan Gibbs, die sekretaresse, en dan kry ons vir Bochum Bill Eden. So hierdie nuwe karakters is baie belangrik, en nou wil ek wys die volgende skematiese voorstelling. Ons kry bijvoorbeeld nou vir Greg. Greg staan in verhouding met nuwe karakters. Dit kan Doc wees, dit kan sy pa wees, hy staan in verhouding met hierdie nuwe karakters. Hierdie verhouding kan op die volgende manier in die boek geïllustreer word. Eerstens het hierdie nuwe karakter een rol in Greg se lewe. Dit kan wees as hy sy die hoof van die skool, dit kan wees dat het sy pa is, dit kan wees dat het sy ma is, en hierdie mense het allemaal een rol in hierdie verhouding wat hulle speel. Dan kan het ook leid tot konflik. Hierdie verhouding kan leid tot konflik, soos bijvoorbeeld Greg en sy pa, en Greg en Doc Pienaar. En hierdie konflik kan ook dan volgende karakter openbarend wees. En ons weet self op die terrein, hoe jy met ander mense in verhouding is, wys op die einde vir ons wat sy type karakter jy is. Is jy die luisteraar in die verhouding? Is jy die een wat graag wil mense help? Is jy die een wat altyd grappies maak? So hierdie verhouding tussen Greg en sy nuwe karakters kan ook karakter openbarend wees van wie Greg is. En alles lei dan op die ouen daartoe, dat Greg met hierdie verhouding wat hy met sy nuwe karakters het, die rol wat hy in sy lewe speel, die konflik wat hy ervaar, sowel as karakter openbarende eienskappe, kom hy tot insig, hy karakterontwikkeling, en dit sluit ook dan aan by die thema. Kom wat bijvoorbeeld een voorbeeld, Greg het een verhouding met sy pa. Sy pa se rol in sy lewe is die een wat hom wil dwing om te sukses en te ervaar in sy lewe, en hy moet hard werk en hy moet doelgerig wees. Typies wat die rol van 'n pa maar in die kind se lewe moet wees. Maar hierdie verhouding wat Greg met sy pa het, lei ook tot konflik. Hierdie konflik wil Greg nie hê nie, ons het dit reeds bespreek. Maar ook Greg se verhouding met sy pa kan ook karakter openbarend wees, hoe hy teenoor sy pa optree, die manier hoe hy bang is vir sy pa om vir sy pa sekere goed te sê. En al hierdie aspekte lei dan dat Greg tot insig kom rondom sy pa, hy ontwikkel 'n karakter rondom sy pa, en dit sluit ook aan by die tema, naamlik die konflik en opstand teen gesagsfigure. Vandag gaan ons kyk na Greg se verhouding met sy pa. As ons onthou wat die tema vir ons gesê, die tema het gesê dat dit gaan oor die manipulasie van mag en gesag en die opstande verzet en rebellie teen en bevraagtekening van gesagsverhoudings in die wereld van 'n jong volwassene. En ons het gister gekyk na die diagram wat ek vir julle gewys het, en een van die aspekte is daar 'n verhouding tussen Greg en sy pa. As ons kyk na die verhouding is daar sekere aspekte wat na vore kom. Op bladsy 47 tot 48, en jy moet asseblief hierdie bladsy lees as ek dit behandel, is sy pa baie streng. Ons sien hy is 'n gedrewe man, is 'n sakeman wat sy seun hanteer soos een van sy werkers, so daar's geen verhouding regtig tussen hom en sy seun nie. Hy verwag net die beste en hy voel sy seun het nie ruggraat nie omdat hy nie planne het vir sy matriekjaar nie. Op bladsy 58 sien ons dat die kinders glo dat Greg hoofseun is omdat sy pa 'n saketransaksie aangegaan het. Dit skep natuurlik by Greg innerlike konflik, want is hy regtig 'n leier? Volg die kinders om regtig of is hy maar net 'n hoofseun omdat sy pa dit besluit het? Op bladsy 66 sien ons dat sy pa hom verbied het om oor John se dood te huil. Dis kom ons agter dat sy pa gevoelloos is. En dis hierdie manipulasie van sy pa wat hom in opstand laat kom en hom laat wonder oor sy broer wat dood is, en hy kon nie die basiese proses van rou deurgaan om vir sy broer te huil nie. Op bladsy 70 sien ons dat Greg se pa groot rol in sy lewe speel en hy dwing gesag af. Hy dwing gesag is manipulering. Hy sê op 'n stadium ook too back is heel back. Greg kan nie regtig self besluit nie. Sy pa sal ongelukkig wees as hy oor see gaan en nie dadelik gaan swat nie. So ons kan al klaar sien dat hierdie verhouding is nie gebaseer op wederzijdse respect nie. Het gaan meer hier oor die pa wat wil hê sy seun moet sekere goed doen, en natuurlik sal hy in opstand kom teen dit. Bladsy 99 konfronteer Eckhart vir Greg oor die feit dat sy pa nie vir hom kan besluit nie. Eckhart sê vir hom is tyd om op die eie bene te staan. Sy antwoord, jy ken nie my pa nie, was nogal redelik ironies, want Eckhart het op daai stadium sy pa baie goed geken. So dit kan ook aandui dat Greg is maar net in 'n verhouding, doen maar net die goed wat hy moet doen om sy pa tevrede te stel.
Op bladsy 165 sien ons dat sy pa, hy bel sy ma en dan tel sy pa op en daar is 'n ongemaklike gesprek met sy pa. Ons sien ook dat hy 'n beter verhouding met sy ma het. En ons kom ook agter uit hierdie gesprek uit. Hy doen net dinge omdat sy pa wil. Hy doen dit nie omdat hy lief is vir sy pa en omdat hy 'n doel wat in die lewe regtig het meer as dit nie. Sy pa se druk op hom is nie wat hy wil hê nie en dit bring hom in opstand. So dit sluit al weer eens aan by die tema waar die tiener of die jong volwassene in rebellie of verzet gaan rondom hierdie gesagsverhoudings wat oor hom is. Op bladsy 174 gesien ons dat Greg en Eckhart gesels dan ook oor die feit dat hy dat Greg nie regtig in die skool wil wees nie, dat hy 'n gemiddelde mens graag sou wou gewees het in 'n gewone skool, 'n gewone leerder en dan sê Eckhart vir hom maar 'n gemiddelde mens kom nêrens. En dan sê Greg vir hom maar dit is my pa se standpunt ook. So dis ook sprekend van die verhouding dat Greg se pa nooit van hom sal verwag om 'n gewone mens te wees nie. En weer eens is dit iets wat Greg teen wil rebelleer en dis hoekom hy op die ouend ook betrokke raak in hierdie kuberkrakery. Op bladsy 215 tot 217 kom Greg dan agter met 'n skok dat sy pa nie so perfek is nie. Hy kom agter sy pa is deel van die Project Nursery Rhyme nadat Eckhart dit dan ook vir hom bloot lê. Dan sien ons op bladsy 220 tot 222, dan konfronteer Greg vir sy pa oor die hele aspek rondom die verdwyning van Eckhart se pa en ook rondom die hele aspek van Doc Pienaar. Dan sien ons dat hierdie afsydige pa, hierdie sakeman, word nou afgetakel. Hy begin huil, hy steek sy hand uit na sy seun, wat aandui dat hy hierdie verhouding wil probeer herstel, maar hierdie verhouding is gebroken. Greg verlaat op die ou in die huis en hy sê vir sy ma, hy moet asseblief na sy pa kyk. Ons kom agter dat John se dood ruk sy pa nou vir die eerste keer in die skanse breek. Bladsy 225, terwyl hulle ry, is sy pa se gesig in die donker. Dit herinner ons aan die proloog waar Eckhart se pa se gesig ook in die donker was. So daar verdwyn, daar is geen verhouding nie, net soos wat Eckhart se pa verdwyn het, net so het Greg se pa dan ook verdwyn rondom hierdie verhouding tussen pa en seun. So is baie belangrik om te sien hoe hierdie verhouding tussen die pa en seun aansluit by die tema. Hierdie is alles aspekte wat vir ons wys dat Greg in konflik kom met sy pa as gevolg van hierdie verhouding wat hy met sy pa gehad het. Greg se verhouding met John gaan ons vandag bespreek. Wat ons vandag gaan doen is ons gaan 'n bietjie dit anders doen. Ek gaan 'n gedeelte uit die boek uit vir julle voorlees en dan gaan ons afleidings en gevolgtrekkings daaruit maak. Terwyl ons besig is, gaan ons ook vir mekaar vra hoe sluit hierdie gedeeltes ook aan by die tema wat ons vorige keer bespreek het. Ons het ons mekaar gesê dat in hierdie roman is daar verhoudings en ons gaan net fokus op twee verhoudings, dis John en Greg en sy pa en Greg. Die eerste gedeelte wat ons gaan voorlees is sy draai haar kop na my toe, die hartseer lê vlak. Jy sal nie ook soos John, ma, moenie worry nie, ek trek haar nader en druk haar teen my, ek is ok. Is duidelik hier dat die ma bang is dat Greg ook selfmoord gaan pleeg, as gevolg van die druk wat sy pa op hom uitoefen. En hier kan ons al reeds sien dat daar 'n vrees is dat Greg dieselfde pad gaan stap. Skielik oorval 'n skuldgevoel my, ek was amper die ou wat dinge swaar gemaak het vir hom, bloot omdat hy nuut was hier by Lossen, maar dit het verander. Hy het gesien hy is eintlik 'n cool ou, of liewer dit was meer as dit. Ek het iets anders in hom gesien, iets van my broer John. Eckhart probeer 'n laaste keer loskom, ek struikel en die val skuif die blinddoek van sy gesig af. Een van die ouens se flitslag val oor Eckhart se oor, die oë word nou skuins opkyk na my toe oor sy skouer en skielik voel asof as ek die bloed uit my lyf verdamp en my koud laat. Daardie manier van sy gesig draai, die uitdrukking in sy oë, alles presies net soos my broer se, net soos John. Stop, skree ek, los hom. Ek gryp die ouens wat vir Eckhart in die mangat laat sak het aan die skouers. Hy stig 'n verhouding met Eckhart omdat hy hom herinner aan John. Nou, baie belangrik hierso kan ons onthou, in die begin van die roman het hy Eckhart gesien as iemand wat hy gaan moet reg sien. Ou wat donker, broeiend is, hy het nie baie van die ou gehou nie, en nou ewe skielik wil hy verhouding met hierdie ou bou, net omdat hy lyk soos sy broer. Nou is dit nie as gevolg ook maar van die feit dat hy dan sekere goed nie in Eckhart raak gesien het nie wat verkeerd was, en net omdat hy gedink het, dit laat hom dink aan sy broer John. Bladsy 65 tot 67 sien ons dan dat John sy beste vriend en sy hero was en hy het hom deelgemaak van adrenaliensportsoorte. Nou hierdie aspek wys vir ons dat
Greg rarig geval het vir Eckhart se sosiale manipulering, omdat hy graag wou gehek het en hy het geniet en hy sou beslis ingetrek geword het deur hierdie kyberkrakerij. Dan is ek ten minste nie die eerste kind wat jou teleurstel nie, pa. Die woord is uit voordat ek kan keer, maar het stop my pa in sy spore. Hy weet wat ek bedoel, ek praat van John. Eers was John alles, totdat hy besluit het, hy het genoeg gehad en gaan syp daar die pille. Toe sy niks werd, een skande, een teleurstelling. Ek sien nie eens wie dit was nie. Is dit hoe John gevoel het, so machteloos in een hoek vastgekeer? Daak is my pa reg, daak is ek slechts soos hy sê, wat moet ek doen om gelukkig te maak? Wil ek hom nog gelukkig maak? Ek wat John sy plek in die gesin moes inneem. As ons hierdie gedeelte lees, lei ons af, dat sy pa nou sy gedrewe doelwit op Greg gerig het, nou dat John dood is. En hy voel dan net soos John vastgevang. En dis juist hier waar die thema inkom, waar ons mekaar gesê het, dat die jong volwassene in opstand en verzet en rebelleer teen hierdie gesagsverhoudings wat oor hom uitgeoefen word. En ons kan duidelijk sien dat Greg hou nie hiervan nie, en hy probeer wegbreek uit dit uit, en dit maak het hy en sy pa ook een goeie verhouding het nie. Op bladsy 174 tot bladsy 175 sien ons dan die volgende aspekte. Ons sien eerstens dit bevestig die feit dat Greg en Eckhart iets van sy broer sien, en daarom sien hy sekere goed mis, juist daaroor. En dat sy pa druk plaas op Greg, net soos het op John geplaas het. En dit bring hom in konflik teen sy pa of dat hom rebelleer of verzet uitoefen hier. Die selfmoord lei vir Greg dat mense naby hom ook gaan selfmoord pleeg, soos Nicole en ook Eckhart wat hulle gesê het, 'n brief nagelaat het. Dit het hom baie erg laat voel daaroor en hy kon dit nie regtig nog steeds verwerk nie. Ons leer ook uit daai gedeeltes uit dat Greg neem nou John se plek in, dit bring hom in konflik met sy pa, dit is reeds oor gepraat en Greg wil wegbreek van hierdie druk, want hy is bang dieselfde gebeur ook met hom. Iets wat hom nog tevrede wil stel, maar dan is daar ook die ander deel van my wat wonder of enig iets wat ek doen, goed genoeg gaan wees vir hom. Sal daar na alles nog meer verwagtinge wees waarin ek nie kan voldoen nie? Moet ek sy liefde en aanvaarding koop met my prestaties? Sal ek John se skoene kan volstaan? Die besluit is 'n tawie in, maar dis een waarby ek gaan hou. Ek gaan weer probeer 'n nuwe begin maak vir John, vir my ma en ja, ook vir my pa. Wat ironies is, hierdie woorde is gespreek deur hom net voordat hy met Eckhart te doen gehad het in Clarence. So het hy nog nie geweet wat sy pa precies gedoen het nie. Maar hier is al reeds vir ons 'n aanduiding dat Greg probeer het om van vooraf weer te begin. Hy het 'n besluit geneem, hy wil van vooraf begin, hy wil sy eie ding doen. En dit wys ons dat 'n jong volwassene sy eie identiteit soek en hier het hy sy identiteit ontdek. Hy voel hy moet John se skoene volstaan en nader wil hy 'n nuwe begin maak. Hy wil nie John wees nie, hy wil homself wees. John, ek volg, verstrengel my eie gedagtes, tree vir tree terug in die verlede, verby die talle uitstallings en toe, John Owen, is dit nie jou broer nie, vraag Eckhart. Vir net die tweede keer sê dat ek in Losinus kyk ek op na die uitstalling, hoofseun, sportheld, skoolbaadjie, 'n getekende rugbybal, die foto's, sy groot oomblikke, uitgelate lewe, glimlagte, arms geslaan om spanmaatse skouers, 'n vuis in die lug, cricketkolf omhoog, whitewater rafting, rotsklim trofee in die hand, maar geen foto wat wys, en hierdie is baie belangrike woorde, hoe broederskap deur die dood vlam nie, geen foto van ekstreem sport van verlange nie, en skielik in die stille herinneringe besef ek, ek het al John se stem vergeet. 'N baie hartseer gedeelte wat vir ons wys dat Greg het nog nie sy broer se dood verwerk nie, en dit wys ook vir ons, dit is sy swak plek in sy lewe, en dit is hoekom Eckhart dit kon gebruik het om hom te manipuleer. Die hartseer rondom die dood van sy broer bly by hom. As ons kyk na hierdie gedeelte, sal ons sien dat John se invloed ook wat hy op Greg gehad het, daartoe gelei het, dat Greg eerstens nie wou sy boetie se skoene volstaan nie, hy wou nie gehad het sy pa met dieselfde druk op hom plaas nie, dit het hom laat rebelleer teen sy pa se druk, en dit het ook natuurlik hom laat soek na sy identiteit. Is hy John? Moet hy soos John optree? Wil hy wees soos John? En dit het op die eind ook op die einde van die boek, om laat besef dat hy op die eind homself ook moet wees. Greg se konflik in die roman en insigte. Greg is 'n matrikulant en hoofseun van Lawson College en presteer goed op akademiese gebied. Maar sy pa plaas groot druk op hom om 9 onderskeidings te kry. Sy pa verwag van hom om oor die toekoms te dink en te beplan soos hy besigheidsplan optrek.
Daar ontstaan conflict bij Greg, wat zijn pa verlang is niet van belangrijk nie, en Greg rebelleert in zijn pa's verwachtingen. Dit draagt bij tot Greg zijn betrokkenheid bij kyberkrakerij en dat hy sy skoolwerk afskeep. Hoe beantwoord ons een conflictvraag in die examen? Ons begin heel eerstens met wie hij is, en dan is daar zeker een druk wat op hom uitgeoefend wordt. Nou, dit is belangrijk, dit is kom die maar belangrijk hier so is, wat is hier die druk wat op hom uitgeoefend wordt? Sy pa plaas druk op hom, en sy pa verwacht van hom om een plan te hebben vir die jaar, en dit bring conflict in Greg naar voren. Want, hoekom is daar conflict? Want dit wat sy pa van hom verlang is nie van belangrijk nie, en hy rebelleert tegen sy pa se verwachtinge. Omdat ons gesê het van die thema gaan juist oor hierdie rebellering en in opstand kom tegen gesagsverhoudings. Greg is nie beïndruk met die rykes wat hulle seuns na los in college toe stuur nie. Want, hoekom is hy ongelukkig daaroor? Hy sien deur sy pa en ander pa se snobisme. Hy sien dat hulle vir mekaar sorg en mekaar uithelp. Daar ontstaan dan conflict bij hom, want hy vermoed dat die school iets wegsteek oor Eckhart se verdwijning, en Plank sê dat sy hoofseenskap deur sy pa gekoop is. En dit maak hom op die einde dat hy ongelukkig is daaroor, want hy voel dat hierdie mense vir mekaar uithelp, hulle steek goed weg, en natuurlijk ook besef hy dat sy pa dalk moontlik die rede is vir sy hoofseenskap. En dit maak hom op die einde kritisch teenoor die school en die waglys wat die school opstel. Greg se akademiese prestasie het opregte motiewe geskoei nie, want hy presteer net om sy pa van sy pa se druk los te kom. Hy presteer om aan sy pa se verwagtinge te voldoen en het raak vir hom net te veel. En dit ontstaan conflict by Greg, want hy erken dat hy nie soveel harder sou werk nie as het nie vir sy pa was, en hy wonder of hy regtig sy pa wil tevrede stel. So ons kom achter uit die boek uit dat hy nie die rede vir sy akademiese prestasies is nie omdat hy graag beter wil doen nie, maar omdat sy pa druk op hom plaas, en hierdie druk raak vir hom net te veel, en daardie rebelleer hy teen sy pa die druk wat sy pa op hom uitoefen, en dit leid dan tot konflik. Greg se pa se ingesteldheid sentreer rondom geld en mag, maar Greg stem nie daarmee saam nie. Eckhart sê juist dat die seuns by Lawson College klone van hulle besigheidspa's is, en Greg wil nie 'n kloon wees nie, en dit bring op die ouen konflik by Greg na vore, want hy sien die ewige ratreis na geld as negatief. Hy besef dat sy pa nie omgee as dit nie omgeskep word in rand en sent nie, en dit maak op die ouen dat hy rebelleer teen hierdie gesagsverhouding wat oor hom uitgeoefen word, dat hy soos 'n kloon moet wees teenoor sy pa. Hy soek sy eie identiteit, en dit bring hom op die ouend in konflik met dit wat sy pa van hom verwag. Greg voel hy mag nie oor sy toekoms besluit nie. Daarom is hy gefrustreerd omdat hy magteloos voel oor sy pa se houvas op hom. Hy dink aan John wat ook so magteloos gevoel het, en dit bring op die ouend konflik by Greg na vore, want sy broer moes ook so magteloos gevoel het en in 'n hoek vasgekeer. En daarom rebelleer hy teen hierdie magteloosheid. Kan julle sien, daar is een rede, daar is een gevoel wat hy het, en dan raak hy gefrustreerd as daai gevoel, en daai frustratie van die gevoel wat hy het, is op die ouen konflik. En daai konflik lei dan tot wat? Tot rebellering teen hierdie magteloosheid. Greg is negatief oor die skool, omdat hulle moontlike aandeel in John se dood gehad het, hulle was die moontlike rede dat John se eie lewe geneem het. En daardoor kom hy in konflik met die skool, want die skoolstelsel bring hierdie druk op die kinders wat op die ouen veroorsaak het hulle selfmoord pleeg. En hy wil ook hierdie pligte as sy hoofseun nakom nie, en dit bring hom weer in konflik met Cornelie, en dan raak hy betrokke by kyberkrakerij, juist omdat hy negatief is oor die skool en hierdie adrenalien weer wil ervaar. Eckhart se verdwyning bring Greg in opstand, omdat hy voel die skool doen niks omtrent hierdie saak nie. Gerugte doen die rondte dat Eckhart selfmoord gepleeg het, en hy rebelleer teen hierdie skoolstelsel met dokter Paklei, hoekom dok hulle net mooi niks doen oor Eckhart se verdwyning nie. Eckhart se verdwyning laat Greg die skool se gesag uitdaag, omdat hulle die verdwyning stilgehou, en op die ouend rebelleer hy teen die manier hoe hulle besluit neem, want hy is die hoofseun van die skool, en hy gaan lynreg in op wat dok hulle besluit het. So dit wys hy net hierdie opstand wat hy het teenoor die gesag van die skool, en dit sluit aan dan by die tema. Hy weier om saam te stem met hierdie onverantwoordelike besluit, en besluit om 'n brief na sy pa se koerant te stuur. Eckhart se manipulering bring Greg in konflik met gesag, want hy konfronteer Doc openlik oor Eckhart se verdwyning. Die skool wil bloot maak dat hy weggeloop het. Hy bevraagteken die brief oor Eckhart se drostery, en dit bring op die ouen dat die gebrek van Doc se optrede as slapgatterigheid sien.
Dok Pina reageer kil teenoor Greg en aanvaar sy dreigement om nie rugby te speel nie. Hier kom Greg in konflik met die hoof van die skool. Hy is die hoofseun. Hy weier om enigiets doen as Eckhart nie op die ou en sy verdwyning ondersoek word nie. En Eckhart het hierdie manipulering juis gedoen sodat Eckhart en sodat Greg en Dok in konflik met mekaar kan kom sodat Greg op die ou en Dok sal ondersoek in sy kuberkraak kry. Ons gaan aan met die konflik wat Greg ervaar het in die roman. Greg daag gesag uit deur nie te luister na sy aanvoeling dat hy besig is met die verkeerde dinge op die wet oortree nie. Terwyl hy besig was om te hack, was hy eintlik besig om die wet te oortree. En hy het nie regtig daarna geluister of geweet dat dit wat hy doen is eintlik verkeerd nie. Want hy weet sy pa sal nie daarmee tevrede wees nie. Dat ons dit laat by hom innerlike konflik ontstaan, want hy weet sy pa sal nie daarmee tevrede wees nie. Bladsy 98. Eckhart se verdwyning laat Greg kuberkrakery gebruik om vas te stel wie agter die verdwyning is, want hy wil weet wie sit agter Eckhart se verdwyning. Hy vertrou nie vir Dok nie en wantrou die stelsel waarin hy hom bevind. Weereens hierdie bevraagtekening van gesagsverhoudings, Dok wat die hoof is van die skool en die stelsel van die skool wantrou hy. Hy bevraagteken hy stelsel. En dit dan by hom konflik laat ontstaan, want hy raak ontstel te by kuberkrakery om te ontdek waarmee Dok Pina besig is. Bladsy 190. Greg se rebellie teen gesag laat hom roekeloos optree, want hy kom in uiterlike konflik met Dok Pina. Hier is belangrik, hy kom in uiterlike konflik en sy pa konfronteer hom oor sy optrede. Hy word gedwing om hom verskoning te vra. Daar ontstaan konflik by Greg, want hy besef dat hy sy pa se aansien geskaad het en hy word gedwing om verskoning te vra, iets wat hy nie wil doen nie. Hier kom hy en hy rebelleer teen hierdie gesagsverhouding, hierdie manipulering, dat hy moet gaan verskoning vra vir dit wat hy gedoen het. Hy beloof dat hy Dok Pina sal ontmasker, het hom meer vasberade gemaak om harder te werk om vir Dok Pina te ontmasker. Bladsy 126. Uiteindelik kom Greg en Eckhart in eintlike konflik teen mekaar te staan, want Eckhart openbaar homself aan Greg en Greg besef hy is mislei en hy is misbruik deur Eckhart om sy pa se korrupsie te ontmasker. Op bladsy 215 tot 216. Hier is uiterlike konflik hier teenwoordig en dan kom Greg met 'n skok agter dat eintlik terwyl hy besig was om vir Dok te ontmasker, hy dan ook eintlik sy pa ontmasker het. Greg ervaar innerlike konflik oor Nicole, want hy vertrou haar nie na die tyd in Jeffrey's Bay nie. Greg ervaar innerlike konflik en intense vrees na die uitbarsting teen Dok Pina, want hy weet nie wat die gevolge daarvan sy pa se verhouding sal wees nie. Greg ervaar innerlike konflik toe hy besef dat niemand saam met hom teen Dok Pina opgestaan het nie. Greg begin sy eie leierskap twyfel, want niemand het hom ondersteun. Hierdie twyfel is soeke vir jou eie identiteit. Hoekom werk dinge nie vir jou uit nie? Greg ervaar innerlike konflik as hy kuberkrakery doen, want sy skoolwerk word afgeskeep en daar word verwag dat hy moet presteer. En Greg ervaar innerlike konflik oor ontbloting van sy kuberdrywighede, want nadat hy met die polisie gepraat, weet hy nie wat die gevolge van sy dade gaan wees nie. Dit is tog duidelik dat sy leuns hom pla. Hy weet hy tree verkeerd op, maar hy is vasgevang in die onderwêreld van kuberkrakery. Greg kom tot die volgende insigte as gevolg van hierdie konflik. Eerstens, dat die onderwêreld van geld boos en gevaarlik is. Hy kom tot die insig dat knap kuberkrakers ook dom genoeg kan wees om self gehack te word. Greg besef dat Eckhart nie sy vriend was nie, maar net 'n pion in Eckhart se skaakspel. Hy besef dat hy verantwoordelik was vir sy pa's ontbloting as een van die skurke. Sy poging om reg en geregtigheid met betrekking tot Eckhart te laat geskied het meer probleme veroorsaak. Hy het byvoorbeeld kon nie sy matriekjaar daar klaar maak nie en hy het op die einde sy pa ook aan die kaak gestel. Hy besef dat hy groot deel van sy matriekjaar gemors het en dat sy opstand en gesag sekere gevolge het. Nou hier is baie belangrik matrieks. Jy kan in opstand kom, jy kan rebelleer, maar daar's altyd gevolge vir elke optrede wat jy het. Nou in hierdie boek kan jy sien wat die gevolge was van dit wat met Greg gebeur het omdat hy in opstand gekom het, omdat hy hierdie bevraagtekening van gesag gehad het, die feit dat hy gerebelleer het teen gesagsverhoudings. Hy besef dat hy nie so bulletproof soos hy gedink het hy is nie.